man wil jou betaal vir 'n foto saam met die ou vrou. Is dit? Ja. Nee, hy hoef nie. Die ek nie, man. Nee, dit is nie. Hulle is man, hulle is nog jong vir so, maar kyk hierdie bok. Ja. Ja, is nog 'n jongetjie. Ja. Hy nog lewe in hom, hè? Ons sê. Jy reg. Yes. Maar. Ja, sê. Nou, jy geluk maak. Ja, dankie oom. Baie mooi karp. Ja, is mooi. Ek vat hom. Heerlik. Ja. Ja, sê. Ja, nee, hy is nog vol lewe daai een hoor. Ai, kom in water en kom in skiet. Hier is een baie mooi karp hoor. Oeh, ek sien hom. Wacht hier. Ja. Baie mooi karp. Ek afval. Ja. Ek wil hem eens. Ek wil hem eens. Ek wil hem eens. Ek wil hem eens. Jy heeft mooi speelkarp in hierdie dag. Daar is hy, netjes. Yes. Baie mooi karp. Lig, lig, lig. Daar is hy, hy is in. Kijk, ek vat op hom. Maar die vir my nou sê, is weer die selde ding. Ja, selfde pink vis. Ja, sy oom sal my nou opgesit. Nee wat, ek gaan oor so lang pink toe. Ek gaan oor so lang pink. Nee, sy ding pink sal ek dink doen nie. Nee, ek hoor so'n baie mooi karp hoor. Ek dink allemaal met hom gaan voel. Help, help, help. Nee, nee, nie worry nie. Gaan julle aan dit julle vis. Dit is nog genoeg kilogram, so dit is 7.5. 7.5. Baie mooi. Ja, dit is mooi. Dit is 'n klaar mooi karpe daai. Ek kan nie eens 'n 1 kg vang nie. Wat nog van 7.5? Nee, netjies my maat, baie netjie. As ek sommer half kyk het hy bietjie seer gekry hier. My het al lank, hy sal weer reg. Is ek half seer oor daai twee wat weggekom en daai een gestrand, daai laaste een, soos 'n mooi vis. Het hy wat waar bedoel het hy seer gekry? Is dit in die kante? Sy vin. O, want dit kan ek dog nou net, want dit kan sponmerke ook wees, hoor. Ja, nee, maar hierdie is maar daai is dink ek is 'n mabeklei. Ja. Jy reg, Bokkie? Ja, wat 'n mooi vis. Baie mooi. Dan sy mooi vinne ook nog op. Ja, kyk hier so. Ou bietjie hoor. Ja, baie. Baie pragtige vis hoor. Ja, hy is mooi. Okay. So lekker. Ja, hy is mooi. Nog 'n keer sê cheese, Jaco. Ja. Die oom wil jou 'n cheese af. Hy is mooi. Ja, dit is ek nou gesê vir julle gisterand gesê, die speelkarpe is mooi. Ja. Regtig mooi vir sy hierdie. Ja. Nog lekkerig hoor. Dan ja. As hy geluk my maat. Dankie oom. Nee, ons op. Ja, ek is eintlik nou jaloers hoor. Ek wil dit nie herken nie maar. Ja. Nee, boy, boy, bye boy. Ja, dit was nou mooi. Precies daar nou daai op 'n groot boom. Yes. Net voor dan maak hy so droppels. Ja. Op die onderkant van die droppel. Al daar na die teere blou paaltjie. Ja, ek het altyd daar voor daai groen bosse. Ja. Altyd daar hengel, altyd mooi is gevang. Ja. En is al R5 sit ons gehad het was daar. Op die pink. Ja, op die pink. Ja. Mooi. Ek het nou net.